Nou, vanoggens nagmaal, Pesach, is voor elkeen van ons persoonlijk. Die nagmaal mag nooit aan een kerk gekoppeld worden of aan die dogmatiek van enige kerk nie. Het is een gave van God om ons hoop en verwachting en blijdschap te geven. Dink, wanneer het gebruik, dink aan mij, sê die Heere. Elke keer van ons die brood en dan ook die wijn neem. Ek wil vandaag met jullie praten over iets baie belangriks. Psalm 119 vers 105. U woord is een lamp voor mijn voet en een lig op mijn pad. Ons ken allemaal daar die gedeelte, maar vroeg vanochtend die Heere al op een baie specifieke wijze met mij begin praat oor hierdie kort maar krachtige tekst hier aan die begin van 2020. Kom eens kijk eerstens naar die eerste gedeelte van haar die tekst. Die woord, daubaur, is die Hebreeuws, wat die volgende betekent. Kom eens vereenselvig ons vandaag met hierdie woord, want ons het allemaal nodig dat die Heere saam met ons sal trek in 2020. Is dit nie waar nie? Wat betekent dit as hy sê, die woord, daubaur, woorde, wat hier iemand uitgespreek is om richting, lering en ook waarschuwend te wees ten opzichte van iets wat jij tegenkom en wat jij moet hanteer. Die woord, denk een beetje daaraan. Tweedens, hierdie woord is gewoonlik in een boekvorm saamgesteld, daalbaar. Dus die woord is het uitgesprek word hier van een kansel af nie, maar gewoonlik in boekvorm saamgestel van iemand wat die recht het om iets te sê. Wat enige tijd gelees kan worden om doelmatig te wees in alles wat gebeur met jou. Die woord. En dit beteken nou baie meer as dit die woordkie, die woord, nee. Recht. Daubaur is die woord wat ook dui op profetische woorden wat gesprek word. Weer eens in een boekvorm saamgestel, zodat ons kan terugkijken. Wanneer jullie dit neem, dink aan mij, tot gedachtenis aan mij. Dit wat ik gesê het, dit wat ik gedoen het. 2 Timotheus hoofdstuk 3 vers 16. Die hele skrif, die woord, in boekvorm saamgevat, van iemand wat die recht het om iets te sê oor 2020. Die hele skrif is door God ingegee, uitgeblaas. Daar die woordkie uitgeblaas beteken pneumatos, wat beteken sy DNA is daar teenwoordig. As ek hier uitblaas en hier kom wasem op hierdie kansel, oh, morgen as die politie kom, met een van die earbuds, en hulle vier gaan nog my DNA daar kry. Dit wat hy sê, is uitgeblaas, die hele heelal omvat die volle DNA van God. Dit omring ons als mens waar ons ook al beweeg in die nacht of in die dag. Hy sê, dit is uitgeblaas en het is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot terechtwijzing, tot onderwijzing in die gerechtigheid. In die gerechtigheid om dingen recht te doen. Zodat die mens van God en ons is Godse mens, kan hy sê amen. Die blote feit dat ons hier is, al is jy besoeker of jy wou nie hier wees, jy is Godse mens. Daarom is ag jy op hierdie woord. Zodat die mens van God volkome kan wees. Wil jy saam met my sê, volkome. Sê dit weer saam met my, volkome. En het ons dit nie nodig vir 2020 nie. Volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. Ek is opgewonde oor 2020, want hierdie tekst is ons basis vandag met hierdie nagmaal viering. 1 Timoteus 1:15 kom die woord en hy sê, dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te word. Kan hy sê amen? Dat Christus Jezus in die wereld gekom het om sondaars te red. Sondaars, harmartia in Grieks, wat beteken, hulle wat die merk misgeskiet het in 2019. Dis wat het beteken. Om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is.
Ek wil myself en sien jouself vandag as die vernaamste voor die aangesig van God. Daarom is hierdie nagmaal vir jou die vernaamste voor die aangesig van God. Vir elkeen van ons wat hier is. Die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Kom ons onderskei hierdie twee dinge. 'n Lig vir my pad. Hierdie is die lig wat die hele pad vorentoe verlig 2020. Die hele pad 2020 praat. U is die lig vir my pad. Ons is vanoggend bevoorreg om ons jaar 2020 in elke facet daarvan, jou besigheid, jou werk, jou finansies, jou gesondheid, alles onder hierdie lig, die woord van God te bring. Dit wys die rigting aan waarheen jy moet gaan, tot alle geregtigheid om dinge reg te doen. Dit is die lig wat jou laat fokus op jou doelwit, en jou lei om op hierdie pad te bly en jou doelwit te bereik. Daarom moet ons gedurig onder die lig van God se woord beweeg. Ons fokus op dit wat ons graag wil bereik. Neem 'n besluit vandag by hierdie nagmaalviering. Wanneer jy die beker neem, wanneer jy daai broodjie neem, neem 'n besluit en sê, Here, my besluit vir hierdie jaar is, ek is nou onder die lig van God se teenwoordigheid. Ek is oor die lig van God se teenwoordigheid, die bloed van Jesus, die vlees van Jesus, Jesus Christus self. Ek sien kans vir hierdie jaar wat voorlê. Maar neem dan die besluit in opstel jou finansies, jou besigheid, jou werk, of daardie dinge waarmee jy aan die verkeerde kant van 2019, 2020 ingebeweeg het. Johannes 8 vers 12. Jesus het weer met hulle gespreek en het gesê, ek is die lig van jou wêreld. Kom ons neem dit persoonlik. Here, ek wil hê U moet die lig wees van my wêreld vir hierdie jaar wat voorlê. Dis die beste besluit wat jy kan neem. Wie my volg, met ander woorde, wie agter hierdie lig aan beweeg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie. Maar sal die lig van die lewe hê. Ek het gekom sodat jy lewe en oorvloed kan hê. En hierdie lig van die lewe is daardie lig wat skyn om in die duisternis van hierdie wêreld wat dit omring, rigting te vind, jou fokus te plaas, jou doelwitte op te stel en te begin beweeg in hierdie helder lig van God se teenwoordigheid. Jesaja 60. Staan op. Word verlig. Want jou lig kom. En die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Dankie Here vir hierdie dag. Dankie dat ons hierdie woord kan vandag kan inweef met die viering van die nagmaal. Sê Here, ek sien kans vir 2020. Omdat U leef, sien ek kans vir hierdie jaar. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke. Ek hoef nie te wag op 'n profetiese woord van enige persoon wat sê daar gaan duisternis kom. Die Bybel het klaar gesê. Maar hy klaar begin met die woorde wat sê, ek is die lig, staan op, want jou lig het gekom. Jou lig het gekom. Hy gaan, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Ag, steek die regter op en sê, dankie Here. Dankie vir hierdie jaar. 2020 is die jaar, glo ek, dit kan wees. En nasies sal na jou lig kom en konings na jou stralende opgang. Met ander woorde, mense sal dit sien, dat te midde van daardie duisternis en donkere wat die aarde oordek, is daar 'n lig wat jou in jou lewe sal skei, wat jou rigting sal aandui, wat jou persepsie sal verander, dat jou denkpatrone sal verander ooreenkomstig sy woord. U woord is vir my 'n lig op hierdie pad, Here. Jakobus 4. Onderwerp jou aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. En hy sal tot julle nader. Reinig julle hande, nader tot God, en hy sal tot julle nader. Reinig julle hande, julle sondaars, suiwer julle harte, julle debaartiges. Broeders en susters, ons het in hierdie jaar God nodig.
Ons het werkelijk nodig om een visioen voor hierdie jaar op te stellen. Moet niet net van dag tot dag gaan nie, maar sê, Here, hierdie jaar gaan voor mij die jaar wees. En ons gaan net over die tekst kom. En dan, die woord is een lamp voor mijn voet. Nou, daar die lig op mijn pad is ons voornemens voor hierdie jaar. Jou voornemens in jou bediening, Here, Dr. Kinnear, ek wil Afrika bereik. My lig is oor jou, ek wil hê jy moet Afrika bereik. Here, ek wil hierdie jaar gezond wees, my lig is oor jou, want hierdie wonder van my Seun Jesus is vir jou genesing. Here, hierdie jaar wil ek suksesvol wees in my besigheid, my lig is oor jou, want ek wil hê jy moet suksesvol wees. Dis wat die woord sê, die woord is een lig vir my pad, Here. Daarom kan ons die beste verwag, en ons kan op die beste hoop, en ons kan van die beste praat, want God het vir my die beste beloof. Dis sy helder lig wat oor my lewe skyn. Maar een lig, een lamp vir my voet. Hierdie is die lig wat gebruik moet word, elke tree wat jy gee, versigtig dit om op die regte pad te plaas, en daar jou voet neer te sit, Here. Ek beweeg in die richting van Godse belofte. Ek beweeg in die wil van God vir my. Ek beweeg in die suksesgedagtes wat God vir my het, maar ek moet ook een lig op my voet hê om elke tree wat ek gee, nie af te wyk van hierdie lig wat God op my pad plaas nie. Elke dag en elke tree van die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes. En hy gaan alles probeer om hier die lig van God wat oor ons skyn vanoggend, wat ingelei gaan word by die begin van hier die nagmaal vir hierdie jaar, gaan hy alles probeer om jou die verkeerde paaie te laat bewandel, om die verkeerde woorde te laat sê, verkeerde gedagtes te laat bedink. Daarom, alles wat gebeur voordat jou voet neersit, Here, die woord sê, ek kan my voet hier neersit. Want as klippe op die pad, daar is potholes waarvan ons weet, slange, skerpioene, wat op die vat voor jou lê, wat jou doelwit kan verongeluk. Die woord is een lamp vir my voet en een lig op my pad. Dit help jou doelwit is om suksesvol te wees, ooreenkomstig Godse belofte, en jy let nie op elke tree wat jy gee, om daar die doelwit op die 31 December 2020 te kan trek en sê, Here, hierdie was een goeie jaar gewees. Dit is die lig wat jou laat focus op elke tree wat jy gee, om jou doelwit te bereik. Ek vertel vir die altyd van my begeert om elke jaar die Comrades te hardloop. Ek het hulle oefenprogram van ons broeder Elmo Lees gekry, wat ek die Comrades seker sou gewen het daai jaar, ek weet nie. Ek weet maar, een week voor die Comrades toe kom ek achter, maar die Comrades is volgende week. En ek het nog niks gedoen met die oefenprogram nie. Kan nie verstaan, ek het die doel wat ek het die lig gehad, ek ga die Comrades hardloop. Eerste 10. Maar ek het nie gedoen wat ek moes doen om het te bereik nie. En dink maar weer aan my hierdie jaar, want ek gaan weer die Comrades mis. Jy weet, is daar die lig wat God jou gee, daar die een woordjie, Here, ek moet een besluit neem nou. En wanneer ek een besluit doen neem, is daar altyd een klip of een skerpioen of een slang of een gat in die pad wat duivel na jou toe bring, sodat jy verkeerde besluit kan neem en die doelwit wat God, die lig wat hy vir jou daar gestel het, te kan mis. Lamp vir my voet, dit is daar die lig wat jy in jou hand moet neem en gebruik elke tree wat jy gee versigtig te benader. Die Bybel kom en sê ons moet versigtig wees, ons moet opreg wees, ons moet bedag wees. Hy sê, want jy is nie onbekend met sy planne met jou nie. Ons weet, hy is die skepper van duisternis. En afgesien van hier die lig waarin ek bewandel vanoggend, as ek by daardeur uitstap, gaan hy probeer om my tree op verkeerde plekke te plaas. Daarom is hy 'n lamp vir my voet. Broeders, susters, jong mense, kom ons neem vandag 'n besluit, Here, die beste vir my in 2020, maar elke tree wat ek gee,
gaan bepaal of ek daar die beste uit Godse hand gaan bereik of nie. Hebreërs 12 vers 2, my oog gevestig op Jesus, ek is die lig van jou lewe. Die leidsman, die lamp vir my voet, en die voleinder, die lig op my pad van my geloof. Want geloof sal in elk geval nie werk, as albei hierdie ligte in my lewe nie teenwoordig is nie. My verwagting, kan ek 'n verwagting hê van die beste? Kan ek 'n verwagting hê al het dit geëindig op die slegste? Ja, ons kan, want God se lig skyn vandag oor ons en hy sê vir ons wat die volgende teks sal gee. Maar Here, wees ook my leidsman, my oog gevestig op Jesus, my leidsman. As ek my voet wil neerplaas, nee, daar's 'n slang. Ek moet eers 'n bietjie teruggaan. Ek moet regs gaan en ek moet verbygaan. Anders gaan jy die doelwit van God in jou lewe nie bereik nie. En dan, Jesaja sê, die helder lig van God wat oor jou skyn is, want ek weet watter gedagtes ek aangaande jou het. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle 2020 te gee, kan jy sê amen. Dis die helder lig, die lig van my lewe wat skyn. God se begeerte vir ons is die beste. Maar daar's aanvalle, daar's klippe, daar's slaggate, daar's potholes. Pothole is mos 'n slaggat in Engels, nee. Of is 'n pothole 'n gat in die pad? Ja. Ek weet wat gedagtes ek gaan in jou koester, spreek Here. Gedagte van vrede, nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. En die lamp vir my voet is die volgende. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Jy sê, want elke dag wat ons begin, is die voortsetting van gister, om hierdie helder lig van God in my lewe in vervulling te bring. Om die belofte van die Here, sy gedagtes aangaan in my, 'n realiteit te maak in elke facet van my lewe, is die lamp van my voet. Psalm 32 vers 8, ek wil jou onderrig en ek wil jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil jou raad gee, sê die Here, my oog sal op jou wees. Jo, is God se beloftes nie wonderlik nie. Ons hoef glad nie te vrees nie. Glad nie. Ons hoef glad nie onsself in kettinge van vrees te bind vir dit wat voorlê vir hierdie jaar nie. Dit wat voorlê in hierdie jaar, begin vandag by die belofte van God. My helder lig skyn oor jou. Ek het gedagtes aangaande jou, gedagtes van vrede nie van onheil nie. En as ons nie die lamp vir ons voete het nie, o wee. Vader, my gebed is eerstens in dankbaarheid ons kan stil staan by hierdie tafel. Hier die volk Israel gee die belofte, 'n wonderlike lig, 'n land wat oorloop van melk en honing. Wat vir hulle gesê, môre moet julle uittrek. Skoene aan julle voete, staf in julle hand, julle middel omgord met die gordel, en so moet julle aangaan. En dit het alles begin by die instelling van die Pasjag. Jy het vir ons in 2020 'n land van ons gesondheid, 'n land van ons besigheid, 'n land van ons werke, 'n land van ons probleme, o Here, wat U gesê het, ek gee jou nou 'n land wat oorloop van melk en honing. Smeer hierdie bloed, eet hierdie vleis en wees gereed, want môre begin jou reis. Ek dank U daarvoor, Here, in Jesus naam. En as jy saam met my glo, sê saam met my amen. Ons gaan die helpers vra om na vore te kom, om hierdie begin van jou môre, hierdie begin van jou reis na die beloofde land van God in jou lewe, wanneer die son opkom vir môre, sal jy weet, Here, ek is op pad, nie iewers heen nie, ek is op pad om die gedagtes van God in my lewe te laat vervul. Dis hier die tafel van 'n kerk nie, die woord in hierdie gemeente nie,
Dit behoort aan elke persoon wat vandaag hierdie tekst wil vastgryp as Here, u woord is een lamp voor mijn voet en sal wees een lig op mijn pad. Praat met die Here oor jou begeertes. Praat met die Here oor alles wat jou leven raak. En weet het, die helder lig van Godse succes is in jou leven teenwoordig. Baie dankie, ek nooi het nog.